Toe ek tot bekering gekom het, was gebed vir my nogal 'n uitdaging, want ek het gedink dit gaan oor hoe mooi my woorde is, of die regte woorde uitkom en of dit vir die Here goed genoeg gaan wees of nie. Ek het verstaan waarom baie mense sê hulle kan nie bid nie, want hulle weet nie of hul gebede goed genoeg gaan wees nie. Psalm 51 vers 19 leer ons dat eerlikheid en opregtheid vir die Here belangriker as enigiets anders is. Matteus 28 vers 20b sê dat die Here Jesus altyd by my is. In Romeine 8 vers 9 tot 10 sê dat Jesus deur die Heilige Gees in my kom bly het. Gebed is dus my woorde en gedagtes wat ek deel met die God wat saam met my leef. Psalm 139 vers 2 sê dat die Here my gedagtes ken nog voordat hulle by my opkom. Die Here ken dus my beste en my slegste gedagtes en woorde, en hy weet of dit opreg uit my hart kom. Daarom kan ek eerlik en opreg my hart in gebed met die Here deel, of ek die dag woorde het of nie. Die Here wil hê dat ons bid. Hy sê in Matteus 7 vers 7 dat ons moet vra en daar sal aan ons gegee word. Dit sluit aan by Matteus 5 vers 3 wat sê dat ons baie gelukkig is as ons weet hoe nodig ons die Here in ons lewe het. Gebed is die manier waarop ek in afhanklikheid van God saam met hom leef. Gebed is die tyd om saam met die Here wat by my is te kuier en my lewe saam met hom en in afhanklikheid van hom te leef. Maak nie saak waar ek is nie. Gebed versterk my, want dit bring God in die situasie waarin ek is, en dit maak altyd die situasie beter. Gaan gebed vir jou oor die regte woorde, of is gebed vir jou kuiertyd by die Here wat by jou is?